Ek het vanmôre 'n vraag. Hoe lyk jou gebedslewe tans? Bid jy maar net uit gewoonte uit of is dit lewendig? Is jy regtig honger vir meer van God? Want as jy regtig honger is vir meer van God, wil hy vir jou 'n persoonlike herlewing in jou gebedslewe gee. En as daar persoonlike herlewing in die gebedslewe en in die lewens van sy kinders is, dan gaan dit uitkring tot 'n groot globale herlewing. Want herlewing begin nie op 'n verhoog nie. Dit begin nie in 'n kerk nie. Dit begin in ons binnekamer. Dit begin wanneer jou hart roep, ek wil meer hê, Here. Wanneer diep tot diep roep verander God nie net jou omstandighede nie, hy verander jou. Hy bring jou nader. Hy breek jou trots af en vul jou met 'n nuwe honger vir sy teenwoordigheid. Hy verander jou omstandighede. Hy lig jou uit dit wat jou vashou. Jeremia 33 vers 3 sê, roep my aan, dan sal ek jou antwoord en jou groot en ondeurgrondelike dinge bekend maak wat jy nie weet nie. Wanneer ons God in opregtheid begin soek, verander ons harte. Ons word nie net verkoop nie, ons word verander. Gebed is nie meer 'n plig nie, maar 'n plek van krag. Dit wat jy dink, dit wat jy begeer en jou prioriteite verander. Dit verander want dit stel God eerste. Jy begin geestelik groei nie uit gewoonte nie, maar uit honger. En daardie groei bring 'n persoonlike herlewing in alles wat om jou is, in jou hele lewe. 2 Korintiërs 3 vers 18 sê, maar ons almal word van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid deur die Here wat Gees is. Met ander woorde, ons word verander na die beeld van God deur die Gees wat in ons is. Ware herlewing is nie 'n emosionele tydelike opwelling nie. Dit is 'n geleidelike, diepgaande verandering van binne af. Dit is uit jou uit. Dit is wanneer jy wakker word met 'n verlange om in God se teenwoordigheid te wees. Dit is as jy gaan slaap met vrede, omdat jy in sy wil is en omdat jy weet hy is daar en omdat jy weet hy is in beheer van jou omstandighede. Dieper beteken nie net meer kennis nie, dit beteken meer transformasie. God werk nie net op die oppervlak nie, hy werk diep binne in jou. Hy verander jou en dan is dit maklik om Romeine 12 vers 2 toe te pas en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welbehaaglike en volmaakte wil van God is. Met ander woorde, daai honger in ons, daai soeke na God, daai dieper en meer van die Heilige Gees verander ons gemoed. En dan kan ons weet wat God se volmaakte wil vir ons is. En dan begin jy 'n lewe leef waar jy voel jy is die moeite werd. Hemelse Vader, ons kom vanmôre na U toe en ons kom vra dat U 'n honger in ons sal ontsluit, sodat ons persoonlike gebedslewe en ons persoonlike verhouding met U 'n herlewing sal ondervind en dat dit sal uitkring en die wêreld sal vul. Vader, en help ons vandag in ons daaglikse taak, in ons omstandighede, om U raak te sien en om U bo alles te stel en om toe te laat dat die Heilige Gees ons optrede verander. Ons dank U daarvoor in Jesus se naam. Amen.